Hallo familie, ons is so excited oor hierdie jaar. En kan jy glo, Januarie is al verby. En voor ons ook kan uitvee, is ons al in Desember. En ek weet nie van jou nie, maar ek voel al reeds, ons kort alweer klare vakansie. Maar dit gaan 'n amazing jaar wees. En die kerk is lekker aan die gang. Ons is elke liewe Sondag weer 8:30 oop. En ons wil jou hartlik uitnooi om saam te kom, om die naam van die Here groot te maak. En ook die woord binne in jou lewe in te kry, sodat jy geestelik kan groei. Nou, familie is vir Deon van 'n groot waarde. En die 20ste Februarie het ons familiediens. En ons wil alle families uitnooi om te kom, om deel te wees daarvan. Jesus sê op 'n stadium wat hy sê, wie is my broer en wie is my suster? En dan sê hy die volgende, hy sê, almal wat die Here dien, is my boetie en my sussie. En so is ons ook deel van die familie van Christus. So kom geniet dit ook saam met ons. Dan wil ons ook aan elke persoon baie dankie sê aan hulle getroue finansiële bydrae elke maand. Jy maak dit vir ons moontlik om voltyds in die bediening te staan, om te sorg vir die weduwee en die arme, sodat ons kan seker ook maak dat die Evangeliste uitgaan om uit te reik na verlore mense toe. En ons wil ontsaglik dankie vir jou ook sê. Maar kom ons sê vir God dankie vir sy voorsiening op 'n daaglikse basis vir elkeen van ons. Kom ons sluit ons oë. Aba Vader, dankie vir u voorsiening in ons lewe. Here, dankie dat u weet wat ons elkeen benodig en dit vir ons oor en oor gee, Here. U is so getrou en ons sê amen. Dan is dit ook my groot voorreg om vir Deon aan julle voor te stel en hy gaan vandag die woord met ons deel. Goeiedag vanuit Deon Familiekerk. So lekker om te sien mense kom weer terug kerk toe en ons is opgewonde ook oor hierdie nuwe seisoen van die kerk waarin jy en ek onsself kan bevind. Maar dit is ook lekker dat jy inskakel vanaf jou huis. Miskien is jy op reis, miskien hou jy vakansie. Dankie dat jy deel uitmaak van dit wat ek glo God ook mee besig is in sy wêreld kerk. Die dokter besluit om sy spreekkamer te skuif na 'n groter fasiliteit. So dit beteken daar's 'n groot trek wat een Saterdag plaasvind en so ry hulle al die goed van die klein spreekkamer na die groter spreekkamer aan. Maar die dokter het nie meer plek vir die laaste item wat uit die ou spreekkamer geskuif moet word nie. En dit is so geraamte wat so daar in sy spreekkamer staan. En hy vra vir sy ontvangsdame, ag wil jy nie asseblief hierdie geraamte net vir my in jou kar vervoer na die nuwe spreekkamers. En so willig sy in en sy sit die geraamte so op die voorste sitplek en sy gesp hom nogal vas en so ry sy met hom af in die straat en sy kom by 'n verkeerslig en 'n man stop so aan haar linkerkant en hy gee so 'n ligte toetvaar en hy draai sy ruit af en sy draai haar ruit af en hy sê, mevrou, is alles oukei? Sy sê, ja, nee, alles is reg. Hy sê, waarheen is jy op pad? Sy sê, ek is op pad na die dokter se spreekkamers toe. En hy kyk die storie so, en hy kyk die geraamte so na mekaar, en hy sê vir haar, dink jy nie, dit is 'n bietjie laat nie? Nou, voordat jy dinge te ver vat, en dink het te veel met jou gebeur na 'n verkeerde kant toe. Dink ek is goed dat ons kan praat uit die woord uit en dat ons net kan leer en kan sien dit wat God ook met my en jou wil kommunikeer. Ek praat vandag met jou oor watch out. Kyk uit vir die slaggate van die vyand. Wees versigtig vir dit wat die vyand in jou pad plaas, dat dit jou nie van alignment, van die pad af kry, van die waarin jy en ek 'n pad moet stap vir God nie. Ek lees vir jou uit 1 Corinthians chapter 10 verse 12 and 13. It says, so beware if you think it could never happen to you. Be aware, lest your pride becomes your downfall. Pas op jy wat staan dat jy nie val nie. En dit gebeur in 'n oogwink dat jy gedink het that it will never happen to me. Is amper asof ons onsself so afskans van dit en sê, het sal nie met my gebeur nie. Dan gaan vers 13 aan en hy sê, we all experience times of testing, which is normal for every human being. Dit gebeur met ons almal, en ons is baie keer onder hierdie illusie, ek is kind van God, dit sal ons nou nie met my gebeur nie. But it happens to all of us. Ons is nie gevrywaar van sekere
trials and tribulations, sekere versoekinge, sekere goed wat ons pad sal langskom nie. Maar dan gaan die translation verder in the Passion Translation en hy sê, but God will be faithful to you. En ek wil nie met hierdie woord faithful, in Afrikaans sê ons kan God vertrou, maar die woord faithful, daar is so geloof wat inskop, wat God sê, I've got your back, ek is die absolute, ek bly in beheer, ek het 'n plan oor jou lewe geskryf, en God wat sê vandag, ek het jou oneindig lief. Onthou daai woorde, die absolutes van God. He will screen and filter the severity, the nature and the timing of every test or trial you face so that you can bear it. Nou daai face, die woordjie face in die Aramees sê, God's faithfulness and His grace will limit the severity of every test and prevent you from being tested beyond your ability to cope. Ja, ek moet so diep asemhaal, want ek dink baie van ons dalk sê, ag Here, U sê, U sal ons nie bokant ons kragte versoek nie, maar dit voel vir my, asof ek bokant my kragte versoek word. Watch out, be careful, be aware, wanneer die vyand kom met sy aanvalle, dat jy sal kan sterk staan in dit wat God jou na toe geroep het. Die Aramees verduidelik het verder en sê, it's an unlimited grace, is available for every believer who face hardship, temptation, and seasons of difficulty. So when we face these things, ontspan in jou gees en gaan na 'n plek toe, wat jy net op jou knieë voor God gaan sak en sê, Here, dankie dat ek weet, ook in hierdie krisistyd, in hierdie moeilike plek, in hierdie trials and tribulations, in hierdie plek wat ek voel, Here, ek wil my hande in my hare druk en sê, dis te veel, ek kan nie deur dit gaan nie. God sê, ek is daar. Maar dan gaan hy verder in die Passion Translation, en hy sê die volgende, and each test is an opportunity to trust Him more. En ek wil by die woordjie more, dit so repetitive vir jou sê, I will trust Him more, and more, and more, and more, en soos wat dinge in my lewe gebeur, so kom ek by 'n plek waar ek sê, ek gaan God net meer en meer vertrou. Ek kuier eendag met 'n baie groot pastoor in die kerk, Dr. Benny Kleinhans, en hy sê vir my, God beproef jou en toets jou op 'n vlak van jou geloof, wat hy weet, jy kan dit hanteer. Maar as jy daai toets deurstaan, dan vat God jou na 'n hoër vlak toe, want dit is daar die wisselwerking tussen my en God, waar ek agterkom in my Christ likeness, so wat ek geskep is na sy beeld, trek God my die hele tyd nader, om in sy raamwerk te kan sien wat hy deur my en jou wil bereik. For along with every trial, God has provided for you a way of escape. Nou die woord escape in die Aramees verduidelik dit ook na Exodus. En toe ek die woord Exodus lees, toe besef ek, die Israeliete het nooit uit Egipte uitgevlug nie. Dit was 'n Exodus, dit was 'n op pad na, dit was 'n exit plan wat God geskryf het, en God het gesê, I have an Exodus plan over your life. Ja, ek raak opgewonde as ek besef wat God eintlik in hierdie skrif sê. Hy sê, ek gaan jou nie bokant jou kragte versoek nie, but when you face these things, wanneer jy deur dit kyk en my raak sien, en God is deel van jou lewe, dan sê hy, we are on an Exodus plan with your life. You will not escape, vlug, hardloop weg, lyk soos 'n verloder, lyk asof die vyand gewen het nie. God sê, nee, there's an Exodus plan that I have. Now listen what the Aramees is saying. Trust in God's faithfulness. It's a way of escape that empowers us to overcome every difficulty we may experience. I say we are not told that every difficulty will be removed from our lives, but that God's grace provides an exit path. Is dit nie wonderlik dat jy vandag kan kom en sê, Here, ja, het voel vir my asof ek bokant my kragte versoek word, maar God sê, there's an exit path. And I'm in that path. I'm with you in that path. I will never leave you. I will never forsake you. I'm with you. Dan sê, I will bring you out of it victoriously. Die woord victoriously, in die Aramees sê, God bears up. Hy kom dra ons
God bears up under you to take you out of danger. Die Griekse woord daar is hypofero. Die hypofero is amper soos 'n hippo, wat jou kom sterk maak. Nou ek sê nie God is 'n hippo nie, ek sê net die sterk krag van hierdie woord, hypofero, sê, God provides a way of escape so that you may be empowered to endure it. Kan dit nie my eie krag doen nie. Ek kan dit net doen wanneer die krag van God in my lewe werksamig word en krag van God afkom en ek agterkom, nou is dit God wat my kom sterk maak. Hy sê, God's faithfulness gives us both a way of escape and the power to endure. As ek vandag vir jou sê, watch out, dan wil ek eintlik die vraag vra, hoe lank moet God nog roep? Partykeer is dit vir ons God net so dien op 'n afstand, so lik raak, so as ek lus is. My hart breek hierdie week so toe 'n vriend vir my vertel hoe hy bid vir sy kinders. As hulle vir hom sê waarheen gaan hulle, dan sê hy, maar ek bid vir julle. Want is 'n pa wat roep na sy kinders en sê, kom weg, julle is op gladde plekke, julle gaan seer kry, jy gaan dalk hard val. En 'n pa se liefde roep oor sy kinders en sê, ek wil nie hê dis die plek waar jy jouself moet bevind nie. Luister na hierdie beeldspraak, wat God eintlik deurkom in hierdie storie, uit Proverbs chapter 1, in the New Living Translation. I called you so often, but you wouldn't come. I reached out to you, but you paid no attention. You ignored my advice and rejected the correction I offered. So I will laugh when you are in trouble. I will mock you when disaster overtakes you, when calamity overtakes you like a storm, when disaster engulfs you like a cyclone, and anguish and distress overwhelm you. When they cry for help, I will not answer. Though they anxiously search for me, they will not find me, for they hated knowledge and chose not to fear the Lord. They rejected my advice and paid no attention when I corrected them. Therefore, they must eat the bitter fruit of living their own way, choking on their own schemes. For simpletons turn away from me to death. Fools are destroyed by their own complacency, but all who listen to me will live in peace, untroubled by fear of harm. Dankie Jaco. Hierdie skrifgedeelte eindig af en dan sê hy, but all who listen to me will live in peace, untroubled by fear of harm. Die plek waartoe God my en jou vat, is nooit 'n plek waar ons moet agterkom, fear and harm is part of my life every day and constantly I'm looking into the fear and the harm of life. God roep jou en my na 'n plek toe waar ek en jy die Kanaan sal beleef en waar ons agterkom, the Exodus, die escape plan van God, was dat ons op 'n beter plek sou eindig. Luister, as die vyand van jou gevat het, dan kom God en hy sê, ek gaan vir jou 1000voudig teruggee, want God bly in beheer. In Genesis 3 vers 8 en 9 kan jy die storie gaan lees, waar God in die tuin instap, en ek lees dit vir jou. When the cool evening breezes were blowing, the man and his wife, that is Adam and Eve, heard the Lord God walking about in the garden. So they hid from the Lord God among the trees. Verse 9, then the Lord called to the man, where are you? As ek dit vandag kon uitskreeu, dat jy die woorde hoor wat God uitroep en sê, where are you? Ek wil nie hê calamity en ek wil nie hê die severity of a storm en ek wil nie hê 'n cyclone moet jou tref en God wil nie lag nie, maar as ek en jy elke keer aanhou om weg te stap van God se genade en sy liefde en sy faithfulness, dan is daar 'n plek wat opdaag in ons lewe wat God net eenkant staan en sê, you've called it. Jy het daai besluit gemaak. Dis presies wat Adam en Eva gemaak het. Hulle begaan hierdie fout en toe hulle die fout begaan, die woord sê, toe antwoord Adam vir God en hy sê, we were afraid, dis die eerste ding wat hy sê, daai woord afraid, die emosie van bang, vrees, was nie deel van hulle lewe nie. Kom ek sê vir jou, Adam en Eva praat met die slang, ek en jy, vir my 'n slang, ons kap sy kop af, ons is bang vir 'n slang, ons hardloop weg van 'n slang af.
Adam en Eva het nie vrees geken nie. So voor die sonde val, praat hulle met die slang. Het is in 'n kommunikasie. Daar's nie vrees nie, maar die oomblik toe sonde kom deel word van hulle lewe, toe's 'n spontane reaksie, emosie wat deel word van hulle, daar's vrees. En daai vrees word gewek deur die skuldgevoel van die vyand. Hulle kyk na hulle self, hulle ontdek hulle is naak, en God vra, maar wie het vir julle gesê julle is naak? Daar's soveel maniere wat ons partykeer dink, ons kan weghardloop van God af. En ek roep jy vandag, en ek sê vir jy vandag vir jou uit my hart uit, watch out, die vyand is besig om jou weg te vat, verder en verder van hier af. En God stap in die tuin, en God kom met sy gentle breeze, the Holy Spirit, wat instap in jou lewe, en God kom roep jou en hy sê, where are you? Watch out. Kyk uit vir wat die vyand mee besig is, hoe hy besig is om van jou te vat, en dan sê jy vandag, Here, ek stap terug, ek kom terug na God toe, en ek verstaan iets wat dit beteken, as God sê, where are you? Not to curse, not to condemn. Onthou, Johannes 3 vers 17, hy sê, ek het gekom na die wêreld, om die wêreld lief te hê. En dis hoekom God my en jou roep. So, nou sê Openbaring 3 vers 15 en 16, hy sê, was jy maar warm of koud? Nou net om dit vir jou te verduidelik, hulle het ook warm water gehad in daardie tyd. Dis nie 'n nuwe ontdekking van ons hedendaagse eeu waarin ons leef nie. Hulle het ook agtergekom, hulle kan water verhit, en warmer water is lekkerder om in te bad, of om te geniet, of om dalk iets warms te sou drink. Maar dan het hierdie waterstrome partymal afgekoel, en die water het lou warm aangekom op die punt waar die volk, die mense dit sou gebruik. En wanneer hulle dit dan gebruik, en het was 'n lou water, was dit nie lekker nie, hulle sou dit dan uitspoeg, want het is lekker om of die warm water, of die koue water, wat uit die strome uitgekom het, te kon gebruik. En is daai beeldspraak wat God gebruik, as hy sê, in Revelation 3, chapter 15 and 16, I know all the things you do. Listen here, God is not caught off guard with what you're busy doing. God weet van elke dag van ons lewe. Hy sê, I know all the things you do, that you are neither hot nor cold. I wish that you were one or the other. But since you are like lukewarm water, neither hot nor cold, I will spit you out of my mouth. 'n ander vertaling sê, ek sal opgooi, ek sal jou braak uit my mond uit, want wat ek het, wat ek proe, is nie wat ek wil hê nie. Weet jy, ek weet nie waar jy is nie, maar God weet. En daarom kom God vandag met 'n hand van genade, en kom sit hy sy hand so om jou nek, en hy sê, kom terug. Ek kom loop in die tuin, en ek kom maak bemoeienis met jou. Ek kom soek jou, want ek wil hê jy moet deel wees van my koninkryk. As ons gaan kyk na Lukas 15, oor die verlore skaap, dan word die skaap gevind, en dan sluit hy die gedeelte af in vers 7, dan sê hy, in the same way there is more joy in heaven over one lost sinner who repents and returns to God than over 99 others who are righteous and haven't strayed away. Ons kan partykeer so vasgevang word met die 99, en die 99 is belangrik. So kom ons klein groep het, so kom ons vir jou vra, raak deel van dit wat God doen, en dat 'n klein groep kan omgee en kan liefde gee, en dat ons daar kan wees om saam met mekaar te bid, ook in tye van krisis. Maar Jesus sê vir ons, luister, gaan haal daai verlore skaap, want hy is baie belangrik. There's joy in heaven over one lost sinner. Dan herhaal hy die gedeelte met 'n ander voorbeeld, en hy praat van die verlore muntstuk in Lukas 15 vers 8, en dan vers 10 sluit hy dit af, en hy sê, in the same way, listen, there is joy in the presence of God's angels when even one sinner repents. There's joy in heaven. En dan kom ons by die verlore seun uit in Lukas 11, en dan sê in vers 32, toe die storie klaar is, die pa wat praat, the father of God. En die vader praat met sy seun wat nog altyd in die huis was, een van die 99, en hy sê, we had to celebrate this happy day. We had to celebrate it. Celebrate this joy, this happy day. For your brother was dead and has come back to life. He was lost, but now he is found. Die plek
wat ek en jy onsself in bevind, is om te kan sê, ons is deel van die Koninkryk van God. Maar daar is soveel wat nog Jesus soek. Daar is soveel wat nog uitroep daarna, om die genade van God te kan beleef. In Genesis chapter 4 verse 1 to 13, you can go and read the story of Cain and Abel. En dan word Abel se offer aanvaar en Cain se nie, en hy's kwaad, daar's 'n woede wat aan hom opstaan, en hy's jaloers oor sy broer se offer wat aanvaar is, en hy slaan hom dood. En dan vra hy die vraag, God kom na hom toe, en God vra vir hom, Cain, waar is Abel? En dan antwoord hy, en hy sê, am I my brother's keeper? Ek wil vandag vir jou sê, you are your brother's keeper. Ons is nie my brother's keeper om 'n meelsteen om jou nek vandag te hang en jy voel daar's vir altyd 'n swaard oor jou kop omdat jou broer of jou suster in 'n plek van ellende is nie. Dis glad nie wat God se woord sê nie. Maar ons moet so kan kyk na ons broer of ons suster langs ons werkskollega, ons vriende, dat ons eintlik moet sê, ja, hy is my probleem. Ek bid vir hom. Ek gee om vir hom en ek stel in hom belang want ek wil sien hoe God ook deurkom in sy lewe. If we say watch out, dan roep God my en jou na 'n plek waar ons ander mense saam met ons sal vat en sal sê, watch out. Daar's 'n koninkryk. Daar's 'n lewe van ewigheid waarin jy jouself kan bevind. Maar jy moet Jesus deel kom maak van jou lewe. En dis waaroor die verlore seun, die verlore muntstuk, die verlore skaap se verhaal gaan, dat mense sal terugkom na Jesus. En onthou, het is regtig geglo, God praat met ons oor die DNA van waarin ons onsself bevind. Wat sê ons, wat kommunikeer ons? En God het gesê, we are here to reach the lost, to equip the believers, and to respond to God's call. Yes, I respond to God's call. Nie om weg te gaan, te vlug, weg van God se aangesig, soos wat Cain gevlug het nie, maar kom na 'n plek waar ek sê, I am my brother's keeper. Ek gaan begin te kyk vir mense rondom my, en ek gaan hulle intrek, om saam met my deel te kan wees van God se koninkryk. Watch out! Kom ons wees gretig daarin, om te sê, hier's mense wat verlore gaan. 'n muntstuk wat verlore geraak het, 'n skaap wat verlore geraak het, 'n seun wat weggeraak het, but there was joy, there was a celebration, they were happy because someone was lost and they were found. As jy nog nie Jesus ken nie, roep ek jou na 'n plek wat jy sal sê, Here, kom word deel van my lewe. Ek wil breek met 'n ou lewe en ek kom na 'n plek waar ek vandag sê, ek is deel van dit wat God ook in my lewe wil doen. Ek wil saam met jou bid. Here, dankie dat ons vandag kan sê, my lewe en my asem, my alles behoort aan U. Dankie dat ons vandag kan uitroep en sê, ek wat staan wil nie val nie, maar ons kom vandag en ons kom hou vas aan U. En ons sê, dankie Here dat ons weet, dis U wat voor ons uitstap. Maar ons wil ook vandag, Here, uitroep en sê, watch out, want as mense wat verlore gaan, wat Jesus se liefde, Jesus se verlossing nog nie verstaan nie. Ons bid vandag vir mense wat sê ja vir Jesus, mense wat sê ek kies Jesus om deel uit te maak van my lewe. Vandag, Here, as mense sê ja vir Jesus, wil ek bid en vra dat U sal gee dat U hulle sonde vergewe en dat hulle die plan van God sal beleef om te sê, ek kom staan in hierdie wisselwerking tussen my en God. Ek is in 'n wielsporing ingetrek, in 'n alignment om te verstaan wat God sê vandag. Ek staan in sy plan. Daarom sê ons vandag, dankie Here dat ons weet, U stap voor ons uit. En ons eer U vir dit in Jesus naam. Amen. Sjoe, baie dankie Deon vir regtig 'n diep en aangrypende woord wat jy vir ons gebring het. Dis net weer eens 'n groot besef om te besef dat God ons verantwoordelik hou vir mekaar en hy wil hê ons moet saam staan in eenheid vir sy koninkryk. Maar kom ons ontvang die seën van die Here. Mag die Here jou seën en by jou wees. Mag jy besef dat hy alleen God is. Mag jy weet dat hy jou wil gebruik om verlore mense te bereik. Mag hy jou die woorde gee wat jy nodig het en mag jy weet dat hy altyd met jou is. Amen.